your girl. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Um, and welcome to the vlog. So ons is nou currently in die R5 winkel in. En ek weet nie wat sy soekie, maar ons sê wat soek sy? Da, die squishy goed. Ja. So wat ek vir my gaan kry is hy skincare thing. Wat sy so uitpomp. Sy gooi jou moisturizer goed daarin en dan pomp sy dit uit. Ja. Sê wat iemand ek inderdaad. Ja, maar ek het gesien daai wat sy met sy naam Deja se ma gebruik altyd so ja, gebruik altyd so ding. Ja, so ja. Also, ek weet nie hoe lank my mic gaan hou nie, but is amper pap dink ek. So ja. Ek wil net die en die is nogal net die laaste ene. Net as dit is 'n size medium. Die bra is R189 en I want to start my fitness journey so ja. Ek gaan maar nie nou. Ek wou nog die kort enetjie ook gehad het, maar ons we'll leave that for another time. Ja. Dis net een kas wat die in is. Ek wil dit toepak. Huh? Ek wil nie gaan sê. Ek heb jou in die maai. Ja. Die mic het my nou weer hier verlaat, maar obviously is 'n standard video en hy love to speel. Yes guys, we just pause. So pick up my clothing om te gaan kyk vir my pa vir 'n gift. My gaan dit nou nie vir julle wys want my pa kyk soms my YouTube video's. So nee, jy moet sien nie. But ek was nou by die fix soek om iets te koop. En ek is op soek na die weights, die body weights. Nie of wat nou mense die dumbbells goed. But gaan nie om so gaan oefen. But kyk met die gehad en ek dink so die ander mense goed gehad het hier wees wat okay. Onk sien jy net die weights. Is R100 een. Het voel so swaar 2 kg. Net jy een vat hê. Okay, ek gaan een vat en dan ja, maar ek moet seker pers of wat my mat is pers nie. Okay, we'll take this one. Die kleinste ene, bro. Is 2 kg, is dit selfs soos hy? Dit is nie so reg En ek sien, Dit is geen. oh, daar is 3 kg. Dit is 3 kg. En ek voel dit hy. Ah, papa, jy my. Ah, nee, dit is stronger than that, bro. Dit is lightweight, zie zo. Dit is lightweight. Dit is lightweight. Dit is my move. Hij is lightweight, bro. Jy weet nie. Ek het gewoon altyd subdoets. Nee, nee. This is for my moves. See what you grab, Trail. Okay, ons gaan net 3 kg vat, want my mat is ook 'n 3 kg. Aga. My mat is ook pers. So ons gaan die pers vat en die 3 kg en sy is R150. Dis vir die crumb chicken steaklets met die creamy garlic sauce. Ek was gesê gaan my eie McFlurry maak, so ek het die vanilla country fresh ice cream, so ons gaan net Oreo koekies bykoop. Okay, so soek net
Waar kan ek 'n nuwe Red Bull kry? Kan enige een van my sê want dit lyk nie een van ons winkels het dit nie. Anyway, ons soek die Oreos. Ek gaan dink ek gaan my kameraman vye want die klimaat. Okay, ons het die Oreos nou moet ons seker stel van die original Oreos sê. Wil jy die chocolate hê nie? Nee, maar hoeveel klein pakkies van jy gaan nou een keer 'n groot koop. Kom ons gaan maar. Also, indou me following. Is 'n nuwe flavor Oreos wat Chelsea wil hê, so we're taking it. Ja, hulle eet nou die dag by iets gekoop, né? En is op, ek weet nie hoekom my period so lank aanhou nie, oh my word. Hy pak pages amper op, so ek moet nog een vat. Mama taste is it first because I'm the one that's special. Woo! I'm excited. Okay, should I taste it now? That's nice. Ek like it. That's bietjie buttermilk. That's nice. Ek moet even nou weer drink op kom. That's nice, ek like it. If she says so, but no. That's nice. It is good. But I'm with my date. Then in the mall, I'm gonna give you guys a squishy all now. Yes. Okay guys, so we're gonna do a haul time. The best one at the five-inch shop. Verder in winkel en ek het my. Dis sien jy hoekom ek dit nou uitgespoel. Was R20. So terwyl sy haar goed gaan wys gaan ek gou. Okay, Voilà. so I got 3 squishies. And first, I got this French fries. But I don't know how much it cost. So, it's somewhere, it's like second. But first I got this, no. And then, I got, how much was this? Ek het hier gekry, a butter. Ik eet. Dit is slice en butter, like so lekker. Soos koek. En dan het ek 'n dumpling gekry. This is not as easy as it looks. Die is die dumpling. Dit is die dumpling. Hoekom? Why? Hoekom moet dit 'n vorm gewees het? Oh my. Sis se graso. Dat het nog baie tyd gevat. Oh my word. Ons het dit lang gebruik. Maar hy het so min ingekom en het gegaan. Maar en ja. Then en ons gaan oefen. Maand van maandag af. Ik weet niet. Ik word net ik hou bij mijn woord. En als ik niet mijn woord hou, net ik nog 50 gram morgens. By the way. Hier is net een belang in je. Weet je. Oh, wat is dat? Dit is een boring hole, oh my word. Like, ik ben al broke naar die trapping hole toe. Ik heb die slaap ook gekregen, ik heb het in een small gevat. Ik moet actually nog andere passen, ik ga stellen aan mijn pas. Maar mijn pick-up by clothing zo brokjes, als ik kleren bij goed maken. Dus ik heb het small gevat. En dan, ik heb dus al de dag in tijd gekocht bij Kuim, so ik heb niet die braad in je bij gevat. Yes, we need that in every color.
Wat nog? Saus, kom ooit kan ik, dat ik moet die noedels, kom in die ijscream en die Oreos. Van die McFlurry smaak. Oh, en dit is mij. Hallo. Ik kijk met Paula Oya. Moet nu even kassen uitdrukken. Oké, joh. Ja. Zie, het is straks zo goed. Hè? Oh, trek maar. Anders doe ik het af. Nee, die butterfly in. Die? Die wil die butterflies op. Trek het af. Anakin. Anakin. Die kussing voel baie lekker. As by game, het was ek weet nie, ja, het was op is 90 rand. 50 pond. Is nie die twee pillows. Die het twee in. As 160 rand, 150 rand. Die een was 90 rand. Het was op promotion en waar kyk gewoon game se slip ja en is. Was op promo gewees. Ik heb die nieuwe Red Bull ook gedraaid. Ik denk jullie het gezien. Hij Red Bull dan nou aan mij. Zien we samen gemaakt. Ik heb me nog aan die kussens gekozen. Mijn kussens is al uit de tijd geslapen. Is het goed? Wat ik dan? Wel in meer gegaan. Always hope. Ik wil zo meteen meer gegaan. Nou wat ik als ik ga kijken bij die prijs. Wow. Wat in meer gegaan was ik kussen. Daar, ik kan niet meer staan. Hoe kom je toto? Ik kan hem zo bijna visiten. Wat is die trouwens dan? Die bra? En ik weet die bra is, die tijd was ook afgemerkt geweest, die bra. 150, ja, is afgemerkt was die bra. De prijs is 189, so het is afgemerkt. Ik heb nog net die kussing verkeerd gevat, but anyway, kussing voel in elk geval lekker zo. Ja. Ik ga een ander op slaap. No waiting. Hier gaan we naar een shootslaap. Pauze. Ook als je zien zomaar skincare. Ook ik heb dat meisje het op TikTok voor mij DM. En gezegd ik ben eerst mijn serum aanzet. En dan. Mijn serum was even op. Ik heb die nog meer gehaald. Ik heb een rekening betaald. En die lui, ik heb de label met de prijs gemaakt. Kom in dit jaar met samen goed in. Ik heb die label gehaald en mijn rekening gaan betalen. En nou sta ik moest nog niet op mij. Met mijn nieuwe pijn. Ging je? Mijn nieuwe mensen pijn. Dan zit me zo'n klaar basically. Klaar betalen. Goal math. Ons dan vooraan toch. Gaat ik niet. Ik weet niet. Ja, was het. Nog ja. Doe dan maar een wijs. Het weer, kijk wel het weer. Zijn we dan even kippen? Ik kom maar water in. Ga nou uitkomen. Oké, het is niet water basically. En ik heb het uitgespoeld. Maar het is nu droog gemaakt. Ik heb gedraaid. Wat ik hier droog en droog zat. Was gewoon in die nacht met oog. Daar is het nou. Hij is er veel. Hij is niet gek. Team Kenny. So ik weet niet of ik gezegd maar ik heb de aquascary weet ik en die oude was van. Maar kies er eens. Angry Bird. Maar ik wil niet van fancy bangen, nee. Ik weet niet, maar ik heb het voor bij mij. Vaseline. Die bangen. Kijk, maar nu heb ik gemerkt. Die twee ga ik bij ik zit zo vaak gaan. Wat dan nog het trade. Ik even. Ja, zit en dan gaat je er nog heel erg treden. Het is man. Ik ga zeggen, ik ga het een goed trappen. Ik hoef nou. En dan ga ik even
honger. Jy weet jy julle. Ai, daar was iemand gesê die lippe se naam is strepsils, maar eintlik is dit soft lips of what. Anyway, ek weet julle of julle die lippe goed gebruik wat very nice. Maar ik wil niet dat ze mijn lippen brandt, maar sorry. Maar die lippe is duur, ons 60 rand vir 2 van die. En dit is klein basis. Maar die strawberry een is nice because die strawberry ene brand die mense lippe 'n bietjie en hy is lekker en hy's SPF 20 in. So sunscreen. Yes. Sunscreen. We love that for her. Okay. So we're gonna eat and then we're gonna and dan gaan ons hiermee klaar maak. I'll see you guys for the McFlurry. Little desserts. Oh, that's all for here. Oh my McFlurry then. Wat is nou zo? Hij is sick. Als je dan zelfs aan een koekjes vrij maakt. Sorry guys. Sorry about that. Kan mijn eigen was opgerold. Huh? Kan mijn eigen audio spoel. Ja. Dat is veel maken. Ja? Wat is dit? Huh? Wat is dit? Kijk eens daar. Ja, kan ik dat vinden? Ja. Ga je hem dan rollen? Wat is dit voor? Wat is mijn koffiecup? Kijk dan. De ijs is gemaakt met de Oreo's. Oh, dat is het. Niet zeker, kon ik het laatst zo gemaakt? Met Oreo's. Ijs gemaakt. Had hij die Oreo's zo in die tang gegooid, man? En in de ijscream. Maar ik had ook ijs gemaakt met de Oreo's. Het is elkaar in schoenen. Elkaar. Het is aan elkaar. Dat was fijn. Oh, is dat je? Weet je niet? Ja. En jy is jy wat haar moet kry om jou te vergewe. Emosioneel met jou. Dat kan jy dit doen. Ek het doen dat daar al die besonderhede. Jou kan nie daar persoon. Jy nooit veel te gebeur. Wat moet ek doen? De één punt. Ek hoop hy sal in 'n dag of 2 vrygelaat word. Amen, skatlang. Ek hoop. Yum, yum, yum. Ja. Dat is wel mooi. Ons lewens Nou, gaan het so Bernie. Uiteindelik. Ek wou maar vergeet vinnig wat gebeur het. Ek twyfel sterk julle. Ek moet hier gaan kom. Ja. As jy ongelukkig is in haar huis, kan jy hier bly. Moenie stres nie, ons sal jou goed hierheen bring. Ek wil nie nou in stryd wees met Vader nie. Laat alles volgens die reëls wees. Hoe jy ook al En wie kom ik dan ons nou daar? wat doen? Nami. Jy besef dit mos. Jy het 'n baba wat jy nodig het. Jy gaan hom Kleine. nooit gedwonge jou hele lewe lank sien. Ja, ouma, ek weet dit. Maar ek praat nie net van nou nie. Ek waarsku jou dat dit nog voor. Oh, kom. Wat kan daar nog voor lê? Laat jy kan dalk op iemand anders verlief raak. Jy weet toch, jy sal nooit gedwonge met die persoon moet vrede handhaaf. Nee, Okay guys, I hope you guys enjoyed the video. Don't forget to like, comment and subscribe and stay tuned for the next one.